Lig op geestesgezondheid, Dr. Tessia Oosthuizen, voorligting en bedrijfsheelkundige van die Noordwes Universiteit. Goedemiddag, lieve luisteraars, Willem, eerstens aan een en elkeen wat luister, een prachtige geseënde, vredevolle, betekenisvolle Christusfeest, Kersfeest. Mag dit vir elkeen, speciaal die boodskap van liefde, van geloof, van hoop, die diep betekenis hê, wat ons kan vorentoe vat in ons lewe. Ek wil dan ook ons saamkuier vandag heeltemal anders inklee en vir ons 'n klompie gedigte lees of verse of woorde wat iets sê van hoe ons elkeen Kersfees ook op 'n eie manier kan interpreteer. Nou, baie van hierdie, afgesien van dit wat ek in spesifieke digbundels gevind het, is ook verse wat op die internet beskikbaar is, en al het ek nie die detail van al die outeurs, die sal ek so ver as moontlik hulle name ook noem. Ek wil wegspring met die eerste een, Kersfees in Afrika, deur Rien Joubert. En luister net hoe mooi die Suid-Afrikaanse weergawe van hoe ons Kersfees ons eie maak. Gwaribos Kersfees, bitterbossie pad, die hoop se Jesus donkie om Maria weg te vat. Bethesda te krippie, oor toerbos blind die lig, van kapokbos as 'n bekie vir die kerskind ingerig. In die noorde klink daar kore engele, die hemel vol, die wyse manne jubel, hier is Christus, hier is die kind. Ons bring hanepoot en dadels en 'n springbokvel vir God se kind. Vanuit die ewigheid kyk God na sy lam. Daar lê Afrika se redding. Laat julle nou sy lig ontvang. 'N Ster vir Kersfees. Karma Shaw het dit gepubliseer op ink.org.za. Ek stuur vir jou 'n ster, want dit is Kersfees, 'n lig wat helder skyn, een wat alle donker en bang nagte so stil laat verdwyn. Dalk het jy 'n hoekie in jou woning wat na hierdie lig verlang. Bind dan net 'n toukie om die sterpunt, sodat jy dit daar kan hang. En s'avonds, my vriend, as die skemer te daal, dit miskien vir jou voel of die nag jou kom haal, onthou om te kyk. Draai bloot jou gesig na die sterre wat wink, na daardie ewige lig. Ek dink weer oor die Melkweg hierdie Kersfees, 'n oneindig sterre skaar, selfs al staan jou huis onder die wolke, die sterspoor loop steeds daar. Vind vir jou 'n plekkie in die oopte, om in die towerglans te staan, wend jou blik tot waar die liggies vonkel in 'n silwer hemelbaan. Weet dan, my vriend, soos die lig van 'n ster, is ek altyd daar, al is ek ook ver, en ek hoop dat jy wis, die waarheid staan so, ek wou by jou wees, dit moet jy maar glo. So ek stuur vir jou 'n lig in hierdie feestyd, 'n blink ster om op te hang, ek is seker, daar's 'n hoekie in jou woning, wat na 'n ster se lig verlang. Uit 'n gedeelte bekend as die 7 gedigte van grootskrywers, wat aan Kersfees gewy is, lees ek nou baie mooi gedig oor die 3 wyse mans deur Ruben Dario. Ek is Gaspar, ek bring die wierook, ek kom om te sê, die lewe is suiwer en mooi, God bestaan, die liefde is geweldig, ek weet alles van die goddelike ster. Ek is Melkior, my mirre ruik alles, God bestaan, hy is die lig van die dag, die wit blom het sy voete in modder, en in plesier is daar weemoed. Ek is Baltasar, ek bring die goud, ek verseker dat God bestaan, hy is groot en sterk, ek weet alles van die suiwer ster, wat skyn op diadem van die dood. Gaspar, Melkor en Baltasar, bly stil,
liefde, seevier, en sy partijkie nooi jou uit. Christus staan op, maak die lig van chaos, en die, die kroon van die lewe. Dan so 'n bietjie nadenkende kersfeesgedig van A.G. Visser, wat nogal in die realiteit gegrond is. As kersfees kom, geseënde tyd, dan word 'n droewe wêreld bly. Gaan harte oop, staan deure wyd, al waar die milde invloed sprei, van vrede, vriendskap, goeie wil, wat meng in soete harmonie, die boodskap wat ons harte tril. Maar môre gaan ons weer beklei, as kersfees kom en vriendelikheid en goeie Sinterklaas loop vry. Hier's wyd en suid beminnelikheid, in kerke en strande streng geskei, dan blykbaar is daar geen verskil, die vredevors al toegewy, warm word die wêreld doods en kil. Maar môre gaan ons weer beklei, as kersfees kom, wyk kleinigheid, vergeet een ieder sy party, wyk wangins en venynigheid, wat broeders van maak anders kei, dan swyg die dwarsstrek geeste stil, voor vrede engele sang en ry, die kom so graag as net, maar môre gaan ons weer beklei. Die kersfeesgees, die goeie wil, dit spreek tot u, dit spreek tot my, sy boodskap laat ons harte tril, maar môre gaan ons weer beklei. Op litnet.co.za skryf Melandie Loods, ek wil vir jou nog 'n kersfees skryf. Ek wil vir jou nog 'n kersfees skryf, maar ook vir my, met 'n pouveer in die hand uit ons twee se geliefde Boesmanland, waar 'n December somerson en 'n plaasoggend op jou gunstelingberg nog 'n laaste keer vir jou sal opkom. Ek wil weer vir jou my hart toedraai met December papier vol foto's en gisters van my en jou onder die kersfeesboom gestruk en blou. Dan wil ek 'n ou kersaand wens aan die maan ophang en met 'n verskietende ster my droom oor die hemelruim verf, dat wanneer ek gaan slaap, jy saggies aan my wang sal kom raak. Ek wil vir ons nog 'n laaste kersaand skryf, maar die keer met 'n sonsondergang, met jou hartsmense saam op die stoep, want ons luister na kersfees sang, en eers as die dag se saamwees groei, wil ek inpas in die holte van jou hand, hoe jy vir my lief was, en ek vir jou. Ek wil vir jou nog 'n kersfees skryf, my lief, vol van onthou, my inkspore traan in hemelse blou. Op die webtuiste noordwyk.sagemeente.com skryf André Harmsen 'n pragtige kersvers, en hy sê ook dat dit sy wens is, dat ons oor hierdie kerstyd positief varing sal hê, omdat ons weet wie ons in sy hande dra. Sy vers luis soos volg, Kaalvoet kind, ek voel lig en vry soos die wind, want ek is die Heer se kaalvoet kind, ek huppel die hele wêreld rond, trek my skoene uit, want ek beweeg op heilige grond, stamp ek my voet teen 'n klip, weet ek, dit is die randsteen wat keer, dat ek van my Heer se pad afglip, steek 'n doring in my voet so seer, is u daar om vertroosting salf aan te smeer, laat my voet my struikel om teen die grond te vel, is u ook daar om my op te tel, vra mense my, waar is jou Heer, sê ek, hy loop hier reg langs my sy, hoe is daar net een ry spore, sal hulle vra, antwoord ek, dit is daar waar God my in sy arms dra, daarom is ek so bly, ek het in sy woord 'n holte vir my siel gevind, ek die Here se kaalvoet kind. Lina Spies skryf 'n aangrypende kersgedig, protes teen kersfees. Ek gaan my koes hou hierdie kersfees, horende doof stille nag, supermarkte en siende blind, vir wat te sneeuw teen vensterrame,
Die slijpende ouweer met sy rooi mantel en wit baard gaan ek vir my. Ek gaan na ons nachtelike somerhemel kyk en my voorstel hoe die ster bokan die stal gelyk. Ek gaan my ore toestop vir die geklingel van seeklokkies om te kan luister hoe die engele sing. Ek wil my vastklem aan die krib, omdat ek so kan vastgryp aan die kruis, koningshulde, wierook, mirre, goud, uiteindelike geeselsla, doringkroon, vloekhout. Sheila Cousins skryf 'n pragtige gedig, wat sy noem Klein Ballade, en waarna sy daarin spesifiek na moeder Maria verwys. Ek soek die huis van 'n timmerman, ek soek die tafel, die eenvoudig gedekte en bare plek van die botterspaan van Maria, die onbevlekte. Ek soek die dinge van hulle elke dag, ek soek die praat en die maklike lach in daar die huis. Neem hierdie pad, klop aan die deur, na buiten toe dwaal, vaspoort geer, en nou, sê nou hulle is thuis? My moed begeef my en ek vlug, maar iets sê in my gang terug, gaan terug, sy staan reeds in die deurkusyn, toe draai ek om en ek vind verstom. Ek het voor my eie deur aangekom, my huis is hare, my huis is syne, nou ken ek die huis van die timmerman, ek ken die tafel, die eenvoudig gedekte en die bare plek van die botterspaan van Maria, die onbevlekte. Ek sluit af met seker een van die mooiste Afrikaanse liedere oor Kersfees. Koos Du Plessis se Welkom oor Stille Nag van Vrede, ook lied 358 in die liedboek van die kerk. Welkom oor Stille Nag van Vrede, onder die Suiderkruis, wil stemme uit die ou verlede oor sterrevelde ruis. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer, skenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Hoor jy hoe sag die klokke byer, eeue oue taal? Kyk, selfs die nagtelike swaye vertel die ou verhaal. Kersfees kom, Kersfees kom, gee aan God die eer, skenk ons 'n helder somerkersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste kersgeskenk. Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer, skenk ons helder somerkersfees in hierdie land, o Heer.